Hartswater is beslis 'n rare skat, met besonderse mense en baie lekker kos. Vandag het ons die voorreg gehad om 2 van hierdie terselfdertyd te ontdek. By die White familie, Oom Chicken, Tannie Tersha en hulle seun William, by hulle restaurant Geen, het ons al hierdie rare skatte en stories gaan ontdek. Kom geniet dit saam met ons. Ek is Chicken en is my vrou Tersha. En ons is al 2 hier gebore. My pa was hier gebore nog voordat die skema hier was. Het hier geboren voordat die skema hier was. Ons is 1978 getrouwd. En ons is 86 was ons café toe, het ons die café oorgeneem. En van daar af is ons maar net in die bedryf. Dis so oud soos wat ek is. Ek wou boer, maar finansieel was dit nie vatbaar toe. Gaan koop ons maar die café en ons was daar vir baie lank en toe op die ou einde toe het William 'n chef kursus gedoen en toe doen ons maar die restaurant. Where did the passion for food begin? My grandfather. Was he the master? Yeah. The master. No, my grandfather. And but where did you go and study? South Africa? You were in America for a while. Yeah, but I did business finance there. And I studied in Cape Town by David Hicks. For the chef. Yeah, for chefing. And then, how did that come to? My father wanted a restaurant, and I was always keen on working for myself. And we started Geen 2007 from scratch. Yeah, from scratch. Yeah, we actually drew up the plans for the restaurant on an A4 page. Yeah, measured it ourselves and started in a small building. So then we started up there and we were blessed from day one. Yes, Yeah, and some of the best food. yeah, hopefully. Yes, definitely. I think otherwise you wouldn't have been so popular. Yeah, no, so hopefully, so blessed. I think been blessed with people that have the same talent in the kitchen as well, and really blessed with folks that can really cook some good food. So the staff, we can't do it without our staff either. Yes. We've got some brilliant staff, and they mean the world to us. Yeah, we one big family. Yes. Sometimes the family fights, but we love each other. Yes. Yeah. Oh, but that's needed in a family. You need to fight every now and then. Yeah. So we and we blessed with clientele and business and good people like you guys, Andre. Yes, man. Een ding wat vir my uitstaan van Oom Chicken, almal se name wat julle ken. Julle weet van Oom Chicken en Tannie Tersha, maar ek weet net nie hoe om almal se name onthou. Jy sien hulle elke dag aanry en dis maar jou mense. Maar jy het 'n gawe om name te onthou en dit is wat die mense na hom toe aantrek. En Chicken is 'n mens. Dit is wat hom gelukkig maak. Mense is sy eerste vrou, ek is sy tweede vrou. So, nee, dit is, hy het 'n gawe van die Here gekry in daai opsig, dat hy's 'n mens, en dit is hoekom ons nog, na al die jare, nog steeds in hierdie bedryf is. Ons is besig met mense. 25 jaar in die kafee, en ons is nou al hoeveel jaar in Geen, en dit gaan net nog steeds, en ek sê net elke keer, ja, dit is die Here se genade. Mense hoef nie hier te kom eet nie, hulle hoef nie hier te wees nie, maar dit is deur genade wat ek en Chicken nog steeds vandag in hierdie bedryf is. Maar ook vir die man wat langs my sit. Hy is net iemand wat met mense kan werk. En van julle fondest memories of iets wat special was? Dit is maar net die ondersteuning en daar's baie memories wat mens cherish en dit gaan maar, daar kom nuus, so jy bly groei maar Wel, ek dink 'n memory is beslis dat die ouer mense wat ingekom het, se kinders, het absoluut voor ons groot geraak.
Ek dink Soos jy. jy was een van hulle. Ja, ons was een van So hulle het op die ou einde dan kom die kinders weer in met hulle kinders, jy weet. So dit is 'n memory dat die skema se mense was maar deel van die hele dan. Daar is baie memories daar was baie goeders. Die kafee was 'n groot deel van ons lewe. Ek sê altyd ja, dit het ons jongmens lewe het ons het vir die kafee om opgeoffer. Dit is maar, ek dink dit is maar alles was memories daar. Ons dra dit in ons harte. As ons die kafee se mense sien in die straat dan sê ons ja, dis ons familie. Ons sien ons familie. Iets wat dan julle oom hulle sal sê vir die Vaalharts skema vir die toekoms vir die volgende generasie van mense kant af. Dit gaan goed op die skema. Mense kla, maar dit gaan goed. André, daar's nie ons kla maar altyd, dis ons geaardheid, maar dit gaan goed en ons het baie om dankbaar te wees, ons almal. Dit is maar hoe dit is. Ander plekke gaan dit baie slegter. So ons kan regtig nie kla nie. Daar is definitief 'n toekoms. Daar's 'n groot toekoms vir die skema. Daar was nog altyd dis ook beloftes en genade en geloof gebou. So Een stoute storie of een lekker storie wat ons op nie kan weggaan. Daar's duisende. Jy kan net nie nou, as mense praat, dan onthou jy die stories. En daar's baie wat jy nie kan vertel op kamera. Okay, Bilo, jy gaan hierdie een geniet en dit is 'n toe Willian en Thys vir muchachos gehad het, toe begin hulle vir muchachos in Hartswater. Toe het hulle hierdie kompetisie wat jy nou iets kan wen en so aan seker daarso en hulle vraag wat hulle die kompetisie se vraag is wat is Oom Chicken se naam. En daar was niemand wat dit geweet het nie. En daar was ek dink 2 mense nie, was dit 1 of 2 mense wat toe nou op die ou einde sy naam geken het in hierdie hele dorp wat het niemand sy naam geken nie. Wat is Oom Chicken se regte naam? No. Dis ja. Ek het hom leer ken as Chicken. Ek het ook sy pa, as ek nou gou dit met julle kan deel. Ek het in die koöperasie gewerk in die dienskoöperasie en sy pa verkoop was die ou bil van Noord-Kaap in die motte. En hy verkoop toe danskaartjies. En hy vra vir my, wil ek saam met Chicken na die dans toe gaan? En ek kyk hom en ek wonder, wat sê jy nou? Chicken. En op die ou einde sê ek toe vir al die staf wat saam met my is, ek sê, julle moet vir my sê as hierdie Chicken in die koöperasie inkom. En hy het ingekom en hy het 'n stikkende denim aangehad, hy het lang hare gehad tot op sy skouers en hy het 'n wit laphoed opgehad. En hy was 'n hippie man. En dinge sê hulle, toe sê die staf vir my, daar's Chicken, is vir Chicken wat jy mee dans toe gaan. En dis waar het begin het. Dit is hoe ek en sy se storie begin het. Waar kom die naam Oom Chicken vandaan? Van barbecue af, my tannie het my so genoem. En toe het maar almal, dan gaan jy koshuis toe, dan sê jou boeties vir jou so dan sê die hele koshuis vir jou so. Hy's gebore met daai naam amper. So, ja, en hy het net geklou al die jare. Dit is amper soos Bilo. Een kind het 1 keer sê Bilo, dis dit verby. Ja. Dis allemaal Bilo. Die vreemde ouens, ons het al vreemde ouens in die kafee gaan en sê hulle ja, kom hulle in die kafee in. Sê hulle ja, hulle soek hier daai Chicken plek. Die mense het gesê hulle moet na die Chicken plek toe kom. Maar wel ek moet sê Bilo, toe ons het vir baie jare vasgebyt in die kafee en toe Chicken sê ja, dit het so op ons pad gekom dat ons moet hierdie restaurant oopmaak. Toe sê ek Chicken, ons kan nie 'n restaurant oopmaak nie want ons het nie 'n mes of 'n vurk nie. Hoe kan ons 'n restaurant oopmaak? En soos ek net nou vir jou gesê het, genade van die Here het ons 'n restaurant begin. Jy weet mos hy was daar in die dorp en dit was 'n vierkantige blok en regtig julle dit is 'n ding daai
ontstaan het uit niks uit nie, hierdie Bean. Ons moet daarom oor Bean ook iets sê. Want dit is uit ontstaan uit absoluut niks uit nie. Ons het nie 'n mes of 'n vark gehad nie en ons is vandag hierso waar julle nou is en die mense geniet soos wat hulle die kafee geniet het, so geniet hulle vir Bean ook. En dan natuurlik dan nou vir William, ons sou dit alles ook nie gedoen het as ons nie ons kind gehad het nie. En hy is die ene wat ons op hierdie pad gebring het. Van 'n restaurant en toe hy sê ja, hoorie so die kafee dit gaan ook so gebeur, dat iemand 'n kafee wil hê, glo dit as jy wil of nie. En toe kom sit nie hand en hy sê ja, hoorie maar hy soek vir sy kind 'n kafee en hy gaan ons betaal die prys wat ons wil hê vir ons kafee. En toe kom dit op ons pad dat ons toe nou die kafee los en dan nou hierdie restaurant begin het met nie eers 'n mes en 'n vark nie. And we give all glory to God. He's our number one, and He's why we do it. And in the process, hopefully, we can give the people good food. Yes. Yeah, so what if you would recommend something off the menu? Definitely rump. Definitely our rump, yeah. Because I mean that is my passion is the meat. So definitely a nice rump steak, which we mature and which are aged in the cooler. Then just the popular one, the chicken schnitzel is always. Schnitzel, yeah. The people love it. We do it from scratch as well. So we take chicken breast, chop it, we marinate a little bit with the dressing, and let that stand in the cooler, and then we crumb it to order. Also, always the favorite. Yeah. You guys still do what's that, Swiss fillet? Swiss fillet, yeah, we do the Swiss. Back in the day, I started that one. I actually did that with the aunt of mine that's passed away. Me and her that started that recipe on. So it's got some history. Yeah, so she passed away. We actually started that, myself and my aunt. Wow. Any words from your side or something that you would want to say to the Vaalharts community or anyone that comes and visits? Oh yeah, no, so I hope you guys enjoy your visit here. And to Vaalharts, always thanks for the continuous support and the kind words everybody gives us, and for sending people here, and really we just appreciate everybody. And we appreciate our community, and yeah, and it's all just for the community. Hope we make you guys proud. Ja man, ja, ek dink dan Oom Chicken en dan is 'n beacon of hope for perseverance en mense. Ja, nee, ek moet sê dit as ek nou dit alles moet saamvat, sal ek sê ja, dit is absoluut van uithou en aanhou, en as jy nie met mekaar ook kan uithou en aanhou nie, en met besigheid is dit presies dieselfde. As jy nie gaan uithou en aanhou met mekaar nie, en met jou besigheid nie, en vol staan in dit in jou ding doen nie, dan gaan jy dit absoluut net nie reg kry nie. Dieselfde dink ek met die ou se huwelik is dit ook, maar as jy nie gaan probeer en weer probeer nie, dan gaan jy dit nie maak nie. En dis wat ek en hy maar gedoen het. Ons het net die hele tyd maar vasgebyt en probeer. Baie keer moeilik. Ja. Nee, vir Ja. jou. Ja. Dit was moeilik, want dit soos ek gesê het, nou mens, ek praat nou seker weet of jy moet ding is dit gaan deur 'n ou se jong mens lewe dat jy hierdie besigheid het wat jou sy tol eis. En dis hoekom as jy nou gevra wat kan mense vir die mense sê, as ek sou sê is jy moet maar net uithou en aanhou, jy moet met mekaar ook, moet jy dit kan doen. Dit is wat op die ou en Die dinge word in jou hande geplaas allei, en jy moet doen jou beste wat jy kan. Jy kan nie alles doen nie, maar gee maar net jou beste. Ja, en dan sommer net vir ons is nou nie meer officially Vaalharts nie, maar sommer net dankie van ons af. Jy is. Julle is. Dan julle vir ons beteken het en sommer net die groot word om saam altyd Nee, julle altyd is welkom Vaalharts. in julle teenwoordigheid. Dis kosbaar vir ons. Dankie vir julle. So ons is bly ons Dankie, voorreg om Ingrid. julle te kan ontdek. Voorreg om vir ons ook kan werk. Dankie. Dankie. Baie dankie Bean Restaurant en die White familie vir wat julle vir die gemeenskap beteken en net vir julle lekker kos en net dat julle amazing mense is.
Ons het wel ook 'n paar ander besienswaardighede gaan ontdek, soos die Vroue Monument in Hartswater met amazing geskiedenis. Julle kan gerus gaan kyk op ons weblysing vir meer inligting. Maar ons moes die pad vat, op pad na die middelpunt van Suid-Afrika. So wees seker om die volgende episode te vang en like en share hierdie video asseblief. Onthou om jou besigheid te gaan lys by www.ontdek.co.za en vir enige ander rare skatte wat jy van weet en met ons wil deel, kom in kontak gerus.